Simon, hoe lyk dit? André, baie baie dankie. Nee, rustig. Het jy hierdie warrelwind geëngineer wat hier inkom nou? Hoorie, kyk hierso, pragtige synchro flow gepatenteerde toring, 3.3 meter. Kyk hoe mooi doen daai quad nozzles hulle ding. Okay, heel eerste het ons vir Jan hierso van Weskus Mekanisasie. Verduidelik gou vir ons, ons het 'n ligte blou trekker hier voor. Hoe lyk dit? Wat maak julle? En dan gee ons so 'n bietjie 'n run around. Yes André, dankie vir die geleentheid. Ja, ek is van Weskus Mekanisasie op Malmesbury. Ons het besit 5 takke: Klein Willem, Vredendal, Ceres en Pakketberg en dan Malmesbury. En ons het die Landini en McCormick agentskap van Argo en dan ook so vir Rouvik en die JCB agentskap. So ja. Hierso het ons vandag die Landini Solus 90 cab. Yes. Die narrow trekkers. So dis maar vir jou boorde en so aan. Dis 65 kilowatt trekker met 'n turbootjie op en jy het 'n 12-spoed ratskas. So jy het 'n lekker spuitopsie. En as jy my net 'n idee gee, sorry, kyk, ek meen dis ek is amper so breed soos die trekker, né? Ja. So jy moet 'n bietjie in die So hy's dun. Ja, jy moet 'n bietjie in die cab ook inklim. Jouself gemaklik maak. So daar is 'n lekker aircontjie en 'n radiootjie in wat dit vir jou gemaklik maak. So en die manne is tevrede met die dieselverbruik. Ja. Ek sê die trekker kan vir enige opsie gebruik word op die plaas, veeldoelig. So ja, en dan kry jy hom in die oopstasie ook op die platform. So en die waarborg is 2000 uur, 2 jaar. So en hy kom uit India uit. En kan hy daarom op 'n tikkie draai? Dis altyd die vraag, né? Nee. Nee, lekker en jy kan hom maar stel so jou wyte wat jy jou boorde en jou wingerde is. So ja, nee, baie lekker. Uitstekend. Dankie man. Right, nou okay. En dan het ons hier agter hom, nê, nee, het ons nou 'n ordentlike plaaslik vervaardigde spuit. Simon, vertel my gou 'n bietjie van die warrelwind wat julle nou hier ingesleep het. Right André, so hierdie is ons generasie 2 Rouvik Synchro Spray reeks van spuite. Hulle bestaan uit 'n familie van 5 modelle en dan het ons 'n totale reeks van so 10. So tankkonfigurasies van 1000 liter al die pad op tot 'n nuwe 4000 liter wat ons nou bekend gestel het. Ons het hoef minder vol te maak, né? Nee. Minder vol te maak, meer tyd in die boord wat jy kan spandeer, meer effektief ook wat jy kan spuit. Waier grootte is enigiets van 'n klein 80 centimeter diameter waier op tot hierdie groot massiewe 112 diameter waier wat ons hier so het. Konfigurasies 6 blade, 8 blade. So ja, en dan natuurlik die bielie wat hier agter is, is ons nuwe Synchro Flow toring gepatenteerd. So ook met die Even Flow wat ons het. So hier so omtrent so 4 of 5 verskillende patente wat geregistreer is op hierdie spuit. So ja, hierdie het ons het nou onlangs saam met Marius Ras van Ras Consulting het hy vir ons toetse gehelp met toetse en alles. En ja, ons het So die vraag is, kan julle dan die blaar nat gespuit kry? Ons kan, die groot ding is, jy wil net die lug wat binne in die boom is, wil jy verplaas met die chemie. En dit is presies wat ons doen. Jy wil nie die derde, vierde en die vyfde ry gaan nat spuit nie. Jy wil net daai kruisebeerd. Ons kom daar. Luister hier, nee, ek het nou al 'n klomp sales pitches in my lewe gehoor, nê. Nee. Maar okay, wag, so as ek jou nou reg verstaan, nê. Hier's boom, al wat jy wil maak is jy, en nou is ek die chemie en daar's die boom nou, nê. So basically al wat jy wil doen is jy wil die chemie van hier af vat en hom hier neersit. Is ek reg? Dis korrek. En so dis wat julle doen. Yes, en hierdie toring wat hier is, 3.3 meter, hy is meer geskik vir jou groot makadamiabome, so 18 meter reikwyte, maklik. So my pekanneute gaan nou ook nat wees. Pekanneute, alles, makadamia is jou groot tree row volumes wat bietjie groter is, jy weet, wyer gespaseerd, perfek daarvoor. As ons kyk na die nozzles, hier het ons quad nozzles wat ons hier op het, so 12 en dan of 24 aan 'n kant wat jy kan hardloop, en dan het jy nou die keuse as jy hom wil omdraai en goed, so jy kan nog 'n stel nozzles lekker daai kant insit, so minder tyd om los te maak en alles is daar, daar gat ons. Uitstekend. Okay, en ek neem aan Hein staan nie hier vir dowe neute nie, Nee. Hierso is net so vinnig om Hein ook aan die woord te stel. So nuwe fokus wat ons het in Rouvik en ons parte en kommoditeite afdeling. So ja, hier is Right. Hein. Hi, hoe lyk dit? Hey Choopie, goed en jy? Nee, rustig. Okay. So jy is nou ek jou amper losgoed hy noem, nê. Nee. Jy is die ou wat sorg dat al die komponente in Rovic bly loop en al die goeders daar so is. Verduidelik my gou, wat het julle alles vir die ouens? Weet jy, ons kan 'n hele spuit toerus met spuitkomponente. So dis alles van jou beheerstelsels, jou nozzles, goeie brand names soos Arag, Immovilli, Comet pompe. So ek kan hom nog 'n bietjie pimp ook, as ek lus is. Jy kan, en weet jy, dis nie net die Rovic spuit, dis enige fabrikaat spuit wat ons wil toerus ten volle met ons komponente. So ek kom na jou toe en ek is soos, luister, die spuit is nou al so 'n bietjie moeg, né? Nee? Maar ek het hom nou gevat hier na die panel beater toe. Hulle gaan hom nog 'n bietjie sprei daarso en die tank is nog chap. Maar ek kort die res van die komponente, dan sort jy vir my uit. Ja, gearbox, pomp, PTO, nozzle, spuitboom, you name it, die totale spuit. Uitstekend. En sê vir my, reg oor die land beskikbaar, die hele lot? Al ons Rovic handelaars reg oor die land, ja. So ons het ook diensprogramme, voorseisoense diensprogramme beskikbaar wat ons aanbied. So kry jy jou spuit slaggereed voor die seisoen teen 'n baie goeie koste. Kontak jou naaste handelaar, ja.